In hierdie Christusfees is daar vrae rondom die egtheid en daardie waarheid van hierdie fees. En ons hou vas aan Johannes 1 vanaf vers 1 tot 5 wat sê dat daardie waarheid was daar van die begin af en daardie waarheid het na hierdie wêreld gekom en dit kom ophelder en dit lig kom maak, 'n wêreld wat donker was. Partykeer beleef ons wanneer die Christusfees hier is, dat daar ook donkerte is wat ons probeer doof. Donkerte wat hierdie lig probeer doof en donkerte wat onsekerhede probeer skep. Ons gebed is dat daardie donkerte deur ons lig gedoof sal word, dat ons die is wat daardie lig verder uitleef en dat die lig Jesus Christus in hulle harte ook 'n plek sal hê. Daardie waarheid was daar van die begin af en sal altyd daar wees. Daardie waarheid bring lig in hierdie donkerte. Mag jy in hierdie feesseisoen ervaar dat die lig elke oomblik daar saam met jou is en jou help om die lig uit te leef. Ons geleentheid is om hierdie lig aan die wêreld te verkondig, om te wys waar hierdie lig reeds in die wêreld besig is.